Geliefde broer of suster, is u moedeloos? Het u genoeg gehad? Sit u dalk met gekrenkte hoop? Die Here los u nie in hierdie omstandighede nie. Kom ons lees wat hy aan ons openbaar in 1 Konings 19 vers 1 tot 8. En Agab het aan Jesebel meegedeel alles wat Elia gedoen het, ja alles, hoe hy al die profete met die swaard gedood het. Daarop stuur Jesebel 'n boodskapper na Elia om te sê: "Mag die gode so doen en so daaraan toedoen. Sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak soos die siel van een van hulle." Toe hy dit sien, het hy hom klaargemaak en ter wille van sy lewe weggegaan. En toe hy in Berseba in Juda aangekom het, het hy sy dienaar daar laat agterbly, maar self het hy 'n dagreis ver die woestyn ingegaan en daar onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe. En hy sê: "Dit is genoeg. Neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie." Daarop gaan lê hy en raak onder 'n besembos aan die slaap. En kyk, daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom: "Staan op, eet." Toe hy opkyk, was daar aan sy kop en end 'n broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water. En hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. En die engel van die Here het weer vir die tweede maal gekom en hom aangeraak en gesê: "Staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel." Hy het toe opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God, Horeb. Geliefdes, in jou moedeloosheid los die Here jou nie. Elia het geweet waarheen hy in sy stryd moet vlug, na sy God. Wanneer u dan worstel, doen wat Elia gedoen het. Vlug na die Here, bid, smeek vir die rus en die krag wat u nodig het. Dan sal die Here u tot 'n ander besembos bring. By hierdie boom het jou verlosser die dood en ook u dood in die gesig gestaar en oorwin. Aan hierdie kruis het hy veel meer gelei as wat Isebel of die wêreld ooit aan u kan doen. In Getsemane het die gewig van sy toekoms veel swaarder geweeg as wat u moedeloosheid in hierdie woestyn ooit kan. By hierdie boom, by sy kruis, sterf u ou mens, maar ontvang u 'n groter lewe daardeur. Hier by Christus vind ons die antwoord vir sy volk wat vir u staan. Hier by Christus vind ons die al ewig brawe en tog die onbeskryflik genadige wat vir u die brood en die water van die ewige lewe gee, ook die rus wat u siel nodig het. Vlug dan tot sy boom wanneer die swaar tye kom. Bid, eet, drink, rus. Die Here is jou toevlug. Vlug na hom en hy sal jou na die antwoord bring. Na Christus, die groter Elia, die groter Moses, die een, die verlosser wat ons harte tot rus bring. Dit is by hom alleen wat ons die krag en die moed vind om die wêreld aan te pak. Kom ons word stil voor die Here. Barmhartige, genadige Vader, U hand is ons rots. By U vind ons ons toevlug. Ons dra ons worstelinge en ons stryd, ons onsekerheid en ons rusteloosheid op aan U, omdat U Seun alleen vir ons die ware rus kan gee. Versterk ons dan asseblief, Here, soos U ook beloof het. Maak deur die Gees ons oë oop vir U sorgende hand, sodat ons nie in ons moedeloosheid sal verdrink nie, maar al ewig sal weet dat U, ons liefdevolle Vader, met ons is. Amen.